dat ek net Enrico se woorde kan bevestig. U is in ons. En Heilige Gees, dat U die vertrooster is wat ons help om die waarheid te leer ken, sodat die waarheid ons kan vrymaak. Heer, ek het sommer net met my hele hart die behoefte om voor U te kom staan en vir U net te sê, kom breek die beeld af hoe mense ons geleer het U is. En laat ons U self sien. Dat ons met ons eie oë sal sien wie U is. Dankie dat U nie U kinders teleerstel nie. Dankie dat U ons nie verlaat nie. Dat U ons nie een oomblik alleen los nie. En Heer, as ons vanavond die seer goed gaan aanraak, gaan ons gesond word. Want U het gekom om die wat verbruiseld van hart is, te genees. Dit is een van die eerste goed wat U gesê het. Kom genees ons verbruiselde hart, dat ons kan vergewe, Here, soos U ons vergewe het. Dat ons in gedagte hou, die laaste wond aan die kruis van U was, deur die hart. Laat ons besef, Here, ons hart moet gesond word. Amen. Asai, jy kan jou woord oopmaak. Dankie, baie dankie. Ek waardeer. Waar dink jy gaan jy woord oopmaak? Begin julle al respek kry vir Deuteronomium 30. Kyk julle nou in 'n ander oog. Uit 'n ander oog uit. Goed, so hy kom na ons toe, hy sê, ek neem vandag die hemel en die aarde as getuienis teen julle, die lewe en die dood, die seën, die vloek, het ek jou voorgehou, kies dan die lewe dat jy kan lewe, jy en jou nageslag, deur die Here jou God lief te hê. So wat doen verwerping aan ons? Verwerping gee regtig aan ons in die geestesrealm 'n verwronge beeld wie God is. Met ander woorde, ons dink net, soos wat ek jou gesê het vanmiddag, God kyk net waar hy ons kan slaan. Daar word min aandag gegee aan regtig wie die healer Jesus is, wat hy kom doen het. Toe hy gesê, die gees van die Here, Here is op my om die evangelie te verkondig, was een van sy eerste ministries wat hy aangekondig het, om die wat verbruiseld van hart is, te genees. En is amazing wat hy van praat, verbruiseld van hart. Hy kom nie net en hy sê, die wat seer van hart is nie. Want jy kry mense wat sy hart is seer is, maar jy kry mense wat verbruiseld is. Miskien het jy meer geïdentificeer met vrees, as wat jy met verwerping kan identificeer. Daar is altyd iets wat jou story is, wat jy regtig in haar klip in die lewe. Nou as ek vir jou kan sê, die gees van die Here, Here is op my om regtig verwerping te kan bedien, dis my salwing. As ek een van hierdie drie moet kies, sal ek vir jou sê, dit is my salwing. Ek weet hoe die Here genees, ek weet wat hy doen, ek weet wat jy moet doen, om daar uit te kom by daardie genesing. So wat hy doen is, hy kom en hy laat jou nie toe, dis wat verwerping doen, om liefgehet te word nie. Want jy verwag altyd seer. So die oomblik wanneer jy die woord liefde hoor, gaan die triggers in jou af, dit was seer. En jy kan nie oopmaak nie. En as jy nie kan oopmaak nie, kan jy die volgende deel, die stem van die Here nie hoor nie. En dan sal jy baie keer in rebellie gaan. En jy sal sê, maar ek kan nie die ding op my eie doen. Ek het niemand nodig nie. En jy gaan in isolasie met hom. En jy sê, maar ek het dit nie nodig nie. En dan kan jy nie in die land uitkom wat die Here vir jou bedoel het nie. As ek weer vir Santi kan vra my te help, asseblief Santi, baie dankie.
En regtig, as julle by die boekentafel is, vra wat is julle behoefte? Julle het nie nodig om terug te gaan hierdie naweek en te sê ek het nie die antwoord gekry nie. Ons is nou by hierdie gedeelte. Wat denk jy is dit? Jou skrul. Wat jy jou skrul ontvang en waar is dit? In jou hart. En dis hoekom ons vanaand bedien op jou hart. Dat jou hart gesond kan word. En dat jy regtig kan sien wat die woord vir jou sê, bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word. Want daar het is die oorspronge van die lewe. Die oorspronge van die lewe wat God in jou gespreek het. Dit is altyd vir my amazing. Daar die spies wat deur die hart van Jesus gesteek is. Op die end. En die toets sal altyd wees, wat gaan in jou hart aan? Wat gaan in jou hart aan? Wat het van jou hart geword? Die skrou wat daar lê. Wat is jou purpose? Wat is jou destiny? Amen. Vanmiddag het ons geveg. Ons het regtig ons swaarde getrek. En ons het teen Goliat opgestaan. Ons het teen die gees van vrees opgestaan. Net in die plek waar ek vanmiddag tussen slaap en wakker word, want jy slaap nie. Jy is maar net in 'n rus wat die Here met jou praat. Sê die Here vir my, ons het klaar geveg. En hy sê vir my die volgende, hy sê, ek stuur jou vanaand in 'n slagveld in, om die gewondes te gaan optel. Jy veg nie. Jy gaan haal hulle, wat voel hulle het reeds verloor, wat stikkend is van wonde, wat sê ek kan nie meer nie. En ek sê, Here, wat dan? En hy sê vir my, dan vat julle na die hospitaal toe, met die naam Golgotha. Hy vat hulle na die hospitaal toe, Golgotha. En ek sal hulle genees. Ek sal daar vir hulle wys, wat het ek vir hulle gedoen. So ek gaan vanaand vir jou absolute feite gee, dis wat ek vir jou sê, dis my passie. Want verwerping moet klaar kry in jou lewe. Hurt people hurt. Dit moet klaar kry. En verwerping sal altyd van jou minder maak. Verwerping sal altyd maak dat jy kruip. Dat jy kruip. Dat jy nooit ooit in jou purpose sal kom nie. En jy sal sien hoe sensitief sal jy wees vir mense se woorde. Jy sal fyn gevoelig wees. Ek wil amper vir jou sê, jou vel sal dun wees. En jy sal elke keer seer kry. En vanaand gaan ons kom en ons gaan sê, dis nie meer oor dun vel nie. Dis die Here, ek trek die wapenrusting aan, wat u vir my gegee het. So ons gaan kyk, wat is dit? Hoe werk die goed? Gedagtes van lewe of dood kan ingebou word. Jy kan gedagtes van dood na jou bewuste bring om te ontleed. En jy kan dit verander deur berou of vergifnis. Ek ken baie mense wat nie hulle lewe wil hanteer nie. Baie. Hulle wil nie hulle lewe uitsort nie. Hulle sal vir jou regtig sê, ek wil nie daar gaan nie. Want hulle is bang. Eintlik is hulle bang in wat in hulle binneste lê wat na vore kan kom. So wat hier lê in jou sielste mensie, laat toe dat die Here met jou werk. Laat dit in jou verstand inkom. En uit jou verstand uit sê jy, maar ek kies die lewe. Ek kies die lewe. Maak nie saak hoe seer die seer is nie, ek maak 'n keuse om die lewe te kies. Jy kan dit verander deur berou of vergifnis. Wat doen Satan? Satan kla jou aan. Jy gaan môre meer van dit hoor. Hy laat jou skuldig voel. En nader aan kan haar wond van skuldgevoelens sit.
Die Heilige Geest zal jou nooit ooit laat schuldig voelen. Hij zal jou oortuig, dis sy werk. Hij sê nie, sy werk is om jou te laat schuldig voelen. Hij sê, ek sal jou oortuig. Ek kom om jou te oortuig van die sonde. Ek kom om jou te oortuig van gerechtigheid. Dat jy met ander woorde kan sê, maar werkelijk, ek kan leef in Jesus' gerechtigheid. Dit is moontlik. Hy het vir my daar gesit. Ek moet die mind change kry. Want onthou wat ek vir jou gesê het, gister en eergister het ons hierdie goed nie geleer, nie, so ons ken dit nie. En die beste wat jy ooit kan doen, is om enig in jou binnenkamer te gaan, en te gaan sê, Here, dit wat ek ooit geleer het van u, wat nie van u is nie, breek het af in my, verwijder dit in my, maak my vry van dit. Want is baie keer een mense opinie, wat voor jou gestaan het, en vir die teaching gegeet, en daar was geen gees en lewe in dit nie. Wanneer jy kies, verander jy. As die gedagtes en die bewuste denken inbeweeg, voel ons die emoties. So dit is jou emoties en jou gedachte. En dit raak een gesindheid by jou, een attitude by jou. Ek sê vir jou, kom ons drop die pauze in die plek en ons praat oor attitude. Hoe lyk die fights in ons karre? Hoe maak ons van een enkel bed een dubbel bed? Ek weet nie hoe kry ons het reg nie, maar die een sal op die sy lê en die een sal op die sy lê. En tussen ons is die rooi see. Kyk na dit. Hoe fight ons? Moenie die goed net los nie. Hanteer dit, vat dit vas. En kyk wat gebeur met jou attitude. En laat jou maaikie leer wat jou attitude is. Ek het een ruk terug, het ek in die nuusbrief geskryf oor buigbaar. Dat ons sal buigbaar wees. As ons die bewering maak, ons het mekaar lief. Moet ons mekaar buig en nie mekaar breek nie. En wat gebreek is, raak dikwels so gebreek, dat het nie weer heel kan word nie. So wat is jou attitude, wat is jou gesindheid, as jy seer kry? Party klap die deur toe. Toe een van my kinders op 'n tienerstadium wees, ek sal nie sê wie nie. Toe dog sy nog sy klappe deur toe, toe sy weer dog sy klappe deur toe, toe hang haar nie meer een deur nie. Toe het ek hom afhaal. Wat is die goeie wat ons doen? Want as die Here jou genees, dan sê jy agterkom, jy doen nie meer die goeie nie. Wat is die ding? Jy sien, die kerk is veronderstel om die veiligste plek te wees, waar jou grootse tantrums kan gooi. Maar dis die plek waar ons die skynheiligste heilig is, wat ek in my lewe nog gesien het. Ons is veronderstel om hier te gaan gesond word. Jy is veronderstel om hier met mense te kan praat, en vir mense te kan sê, weet jy wat, as ek dit verloor, doen ek dit. Maar ons is te skaam vir dit. En daarom sê die woord, hy sê, praat eerlik toe in mekaar. Hy sê, belei julle sondes eerlik toe mekaar, bid vir mekaar, dat ek julle kan genees. Want as ons die Here kan begin vertrou, om ons te genees, dan sal ons gesond word. Maak nie saak hoe hard jy dit probeer wegsteek nie. Dit gaan manifesteer uit jou attitude uit. Al sit jy die ketel so hard neer, al sit jy daar die arme koffiebeker neer, dat hy omtrent baars. Wat is jou goedjie wat jy doen? Party van ons draai links, party van ons draai rechts. Wat is het wat jy doen? Want dit is die triggers wat in mekaar afgaan, wat ons nie kan handle nie. Ek
praat met my verloofde en ek is erg op dit. Ek is besig om gereed te maak vir bruid. So ons het ure gesprekke, ure. Wat ons goed uitsoort in mekaar. En ons het tot een conclusie gekom. Voor jy mekaar aanvat, gaan in jou binnenkamer. Gaan in jou binnenkamer. En maak daar klaar. En as jy daar klaar gemaakt het, met jou communion, stel dit in jou huis in, man, jy wat die hoof van die huis is, stel dit in jou huis in, en sê ons praat nie oor hierdie ding, voordat jy dit nie gaan uitsoort het in jou binnenkamer nie, ons al twee. En jy sien, as jy eers by communion uitgekom het, en jy kan mekaar dan eers vergewe het, dan sal die moord minder wees. En ek is ernstig oor die goed. Die Here is besig om my goed te leer wat ek gister en eergister nie geken het nie. Het ons regtig sal sê, met wie ons ook al een gesprek moet hê. Ek gaan eers in my binnenkamer. Ek gaan eers daar die geveg wen. Ek gaan eers daar vergewe. En dan kom ons by mekaar, of het my baas is, of wie ook al is. Ek gaan eers soend, of het my kinders is, of het wie ook al is. Dat ons nie in die heat van the moment iets doen nie, en ons allemaal is skuldig daaraan, allemaal. En is een patroon wat ons gaan moet aanleer. Dis patience wat ons gaan moet aanleer. Dit klink vir ons, is het moontlik. Maar as ons vanavond sê, Here, ons aanvaar die woord. Die woord wat vir ons sê, ons moet mekaar vergewe soos u ons vergewe, en ons gaan in ons binnenkamer in. En ons sê, Here, ons maak eerst daar klaar. So waar oor jy die meeste ding sal groei, dit is in jou gedagtes wat jou brein verander. So hoeveel keer dink jy aan die seer, hoeveel keer dink jy aan die onregverdigheid, want dit sal jou master raak. Waarvan is jou brein die meeste vol? Waarvan is jou brein die meeste vol? Wat dink jy die meeste aan? En dit sal wees wat jy koester. En dat ons eerlik sal wees en sê, Here, ek kom met die waarheid uit. Dit is jou gedagtes wat jou brein verander, jou keuses. Onthou wat ek vir jou gesê het, wat uit jou sielste mensie uitkom. Daarom is positive thinking, wat gaan kom uit Neil uit, gevaarlik. Want hulle gaan mense leer om met die verstand positieve woorde te spreek. Maar dit kom nie uit die siel uit nie. Dit is nie jou siel wat genees is nie. En daarom is het makkelijk wat jy net woord kan sê. Daar die woord, die klering, the word of the Lord, wat ek daar bedien het. Wat ek daar vir jou sê. Dit is niks om net skriffies aan te haal nie. Dit is niks nie. Maar as jy regtig die swaard van God trek, sal die verandering kom. Verwerping, die gevoel van ek is nie goed genoeg nie. Die gevoel ek word weggestoot, die gevoel ek moet kruip. En die maskers wat ons dra. Jy sal sien ook in daar die swaardboek, dit wat in duisternis sal in die lig kom, beskryf ek daar, hoe die Here dit vir my gewys het, en wat amazing is, as jy regtig berading begin doen, hoef jy nie bekommerd te wees waar die antwoorde vandaan kom nie, want die Here sal jy die antwoorde gee. En die Here het vir my baie duidelik daar gewys. Dit is soos 'n stoompot. En onthou net my jongste dra die salwing om te kan teken. Dit is soos 'n stoompot. Ons almal weet hoe werk 'n stoompot. Wie van ons het nog nie 'n blikkie kondensmelk in hom gesit nie? En wat gebeur? Wie van julle het al beleef dat hy genuine die dak vol skiet? Sien julle? Nou, dis precies wat met ons gebeur. Goed val net, dis hoe die Here vir my gewys het, ons sit dit net in die stoompot. Ons sit dit net onder pressure, want ons onderdruk dit net. As mense ons vra, hoe gaan dit, is ons goed onder omstandighede, ons praat absoluut die waarheid, want wat het ons onderdruk? As gevolg van die omstandighede. En daai goed lê daar.
Hulle lê daar en ons gooi maar net alles in, alles in. En so eenmaal 'n maand dan hou ons nagmaal en ag, dit is ook so 'n nagmaal en daar gebeur niks regtig nie. En daar gebeur goed in jou lewe. Wat jy weet... En dan het jy nie een saak nie. En jy release nie die stoompot nie. En as jy weer kom kry, dis precies wat die Heere my gewys het in berading. Skiet daar die deksel af en die een naaste wat nog probeer kyk hoe kom word hy tjoe tjoe maak, as het in jou gezicht, in jou hele gezicht is geskend. En dan begin ons maskers opsit in die lewe, en ons begin maskers dra vir verskillende goed. So jy het jou emoties, jy het gevoelens, jy het jou wil en jy het verstand. En wat jy dan sien is, gevoelens, is nog nie emoties nie. En daarom gebruik jy hierdie ding van, wat voel ek? Wat voel ek? Sodat ek van hom daar die emosie kan maak, wat veronderstel is om te wees. Ek doen dit alles uit my wil uit, ek wil dit doen, uit my wil uit, en ek gebruik my verstand om te sê, maar ek sal die ding in my lewe verander, ek sal dit doen. So my verstand sê vir my, as die seer kom, moet ek vergewe, anders gaan ek twee hoor, en voor ek my kom kry, gaan ek allemaal om my seer maak. So verwerping is die seerste seer waarmee jy te doen kry, en hy sê vir jou, ek was nie goed genoeg nie. En hy slaan altyd deur in die Here, ek is nie goed genoeg nie. Die oomblik as jy dit begin beleef, dan begin jy die fout soek by jouself. Praat met my. En al het ek hoeveel keer in my lewe die gesegde wat uit my uitkom, vat dit van wie dit kom. Toe ek stikkend en seer was, kon ek het nie toepas nie. Ek het die fout gaan soek by myself. En ek het myself verder vervloek. Ek het myself uit mekaar uitgetrek. En soos wat jy jouself uit mekaar uittrek, kan jy nooit kom by die plek om te identificeer wat regtig aan jou gedoen is nie. Hy sê in 2 Korintiërs 4 vers 4, namelijk die ongelowiges en by die God van die wereld die sinne verblind, sodat die verligting, die evangelie van die heerlikheid van Christus, wat die beeld van God is, op hulle nie sou skyn nie. En daarmee is dit wat jy sal weet, maar Satan kan jou sinne verblind, as jy seer het. Jy kan kom by 'n plek, waar daar die seer so massief is, dat jy niks anders sien nie. En as jy na die persoon by jou kyk, en as jy na mense om jou kyk, is dit deur seer. Jy opereit die hele tyd deur seer. Jy kyk nie deur jou genesing nie. En as jy kyk na daardie stoompot, sê ek altyd vir mense, moenie spring van berader tot berader nie. Stiek en maak klaar. Een mens raak verslaaf baie keer aan jou sad story. Nou het ek hierdie vriendinne ontmoet. Ek vertel hulle my sad story. Ander dag sit ek met hierdie vriendinne, sy vriendinne. En nou gaan drink ek weer saam met hulle koffie. En ek hou aan om my sad story te vertel. En elke keer wat jy die seer story in jou lewe vertel, is jy besig om daar die saad weer te saai. Die ideaal is, dat die saad uitgetrek word uit jou lewe, dat jy finaal met dit klaar kry. Maar ons hou aan, en ons hou aan om dit te doen. En elke keer wat jy die story vertel, is jy besig om saad te saai. Onthou weer wat ek vir jou sê, net Johannes het in Jesus se bors gelê. Kry vir jou berader, maak klaar met die goed,
Vertel dan jou sad story tot jy nie meer 'n sad story het nie. Maar kry klaar met dit. Kry klaar met dit. So hoe lyk dit die maskers wat ons in kerke opsit? Glory, halleluja. Dit gaan altyd goed in die kerk, altyd. Maar hoe lyk dit op 'n Woensdag? Hoe lyk dit op 'n Woensdag as jy lemon meringue? As jy jou sad story vertel? Hoe lyk dit op 'n Vrydag? As ons begin vat en ons begin kuier vir voor die naweek. Sondag spreek ons in tale. Vrydag change dit. Verstaan jy hoekom is ons as golwe van die see wat heen en weer geruk word? Want ek moet net by my pelle in wees. En ek moet net saam met die stroom wees. En Sondag het ek weer my matertjies daar so in die church. En dan is ek weer kerk. En so raak ons naderhand, ons weet nie wie ons is en ons weet nie watter kant toe nie. En net soos die Here jou genees, besluit nou het hy jou genees of het hy nie. Want nou, bel tante Rali vanaf Koekenaap. En tante Rali wil net vir jou vra, maar hoe gaan dit met jou? En jy het nie die guts om vir tante Rali van Koekenaap te sê, die Here het my genees nie. En dan begin ons sê, maar weet jy, ek het nog daardie ou pyn. En die oomblik as jy sê, ek het nog daardie ou pyn, dan sê Aunt Rali vir jou, ek dink so baie aan jou. Ek dink so baie aan jou. En dan begin jy vir Aunt Rali jou story vertel, en jy vergeet wat Jesus Christus die geneesheer vir jou gedoen het. In die oomblik as jy sê, maar ek het nog die ou pyn, dan kanselleer jy alles uit wat jy in gebed gedoen het. Soos die Here jou genees het van 'n gebroke hart, dan raak jy 'n witness, hy het jou genees van 'n gebroke hart. Want dieselfde troos waarmee jy vertroos is, sal jy mense gaan troos. Dit sal jou salwing wees. Dieselfde troos. Hoekom is ons soos wat ons regtig is? Hoekom is ons? Deur wat mense aan my gedoen het, het ek gekies om so te word. Ek het nooit geleer om vry te kom van daardie verwerping nie. As het nou so 15 jaar terug was in die bediening, en hierdie ou groep het nou voor my gesit en lag, so ek nou gedink het, hulle is besig om my uit te lag. Wat het ek nou gedoen, dat hulle vir my lag, dat hulle vir my uitlag? En ek sou so senuweeagtig gewees het. En ek sou begin praat het met die Here en ek sou gesê, Here, wat het ek gedoen? Wat moet ek nou weer doen om dit reg te stel? En weet jy wat? So what? Whatever. Lag. Enjoy dit net. Verstaan jy wat ek vir jou sê? Moenie so sensitief wees nie. Chill bietjie. Kom net oor dit. Want dit wat hulle oor gelag het, het niks met die preek te doen nie. Maar as ek aan verwerping gelei het, het ek gedink, hulle sit en mok my. En dalk as ek baie duiwel bewus was, het ek hulle somme bestraf. Kom ons gaan aan. So druk die release knoppie, die welfie, wat hy nie met tjie kan maak nie. Release hom. Dat die seer, die wondse drukking van seer kan wegkom van jou af. Maak los, laat staan die verlede, hou vas aan God. Ons raak so afhanklik van die maskers, dat ons die ontploffing in ons gesig, die pyn, die sweer nie kans gee, om met die lig van genesing en aanraking te kom nie. Wat sleg is, as jy kan 'n masker opsit soos jy wil, die rou wonde aan die binnekant begin nadat etter maak.
Wat is die eerste ding wat gebeur as 'n wond oop is? En hy word nie gesond nie. Praat met my uit die natuur uit. Hoe ruik septies? Wat is die enigste ding wat kans sien op opsting te gaan sit? So weet jy wie gaan jy aantrek, man en vrou, as jy nie gesond word nie? Zzz. Hy lyk nie soos 'n vlieg nie. Hy het so kallertjie aan hom. So groenetjie of so blouetjie. Hy is swaarder as 'n vlieg. En hy gaan sit, en as hy gaan sit, dan smaak het, hy kan nie eens weer vlieg nie. Want hy is vol van die eiertjies, die eekjies, die eeks. En hy gaan sit op hy wond van jou. En hy lê nog goed in jou wond in. Daai eiertjies. En nie lank nie, daar raak jou wond groter. Want daai maaiertjies kom uit. En hulle maai af wat nog oor is van wat gesond is van jou. En hy wond raak nader aan 'n gat. 'n Groot gat in jou lewe. En jy sien, as dit in die natural so is, hoeveel te meer nie in die geestelike nie. Hoeveel te meer nie. Ons sit met wonde wat ander mense dalk nie kan sien nie, want ons maskers is perfek. Maar die geestelike realm om ons, zzz, zzz, en hulle kom sit. Die vyand kom sit daar, om jou verder te besmet, om daai wond verder te besmet. So wat is die antwoord? Here, genees my. Genees my. Ek wil nie oop wonde hê nie. Veel mense gaan dood sonder om te weet wie hulle werklik is. Hulle lewe lank maskers wat hulle gedra het. Die skokkendste wat ek is, altyd as ek met mense werk, 80 en op. En hulle kies eers van 80 en op die lewe. Hoeveel jaar het jy nie gemis nie? Hoeveel mense word nie in hulle graf ingedra, wat nooit geleef het nie, wat nooit ooit die lewe gekies het nie. Hoe kry ek die masker af? Die woord sê, ek gaan na 'n regverdige toe. Nie iemand wat skinder nie, 'n regverdige. Iemand wat dankbaar is vir wat God in hulle lewe gedoen het en hoe God hulle vrygemaak het. En wat dit die grootste voorreg vir hulle is om jou te kan bedien, sodat jy kan vrykom. Begin daaroor praat. Iemand wat jy kan trust. God se woord sê jy is gemaak na sy beeld, jy is gemaak na sy gelykenis. Maar wat sien jy as jy in die spieël kyk? Wie kyk terug na jou? Wat is die weerkaatsing wat terugkyk na jou? Een van die kortste preke wat ek nog ooit gepreek het in my lewe, was een sonndagoggend gewees, jare terug, vra my sissies. Die Here sê, jy preek nie. Jy gee vir die mense die opdrag in die span, hulle moet al die speels gaan afval wat in die gasthuis is. En al wat die span gedoen het is, hulle het constant speels voor mense gehou. En ek het vir mense gesê, kyk in daar die spieël en maak die verklaring, ek is wonderbaarlik geskape. Maar nie van, ek kyk nie, ek kyk. Ek kyk in my. En ek kan vir jou sê, daar was een oomie gewees wat oud was al. En hy het begin manifesteer toe hy spieël so vashou. Ek weet nie hoeveel jare skeer hy sy baard nie. Maar lyk my daar die dag was die eerste keer wat hy ooit in die spieël gekyk het wie hy werklik is. Hy het so gemanifesteer dat hy so krampachtig aan hy spieël vasgegryp het, dat ons hy spieël nie uit sy hande kon kry nie. Ek vra jou, wat wys die spieël vir jou? Wat wys die spieël vir jou?
wat gaan hier binnen aan? Hoe lyk daar die wonde? As jy wil weet waar jy die masker moet begin afval, begin in Godse teenwoordigheid. Vra vir die Here, Here, ek begin alles met die praat. En dan sal jy sien, daar is iets wat jy moet verstaan van dit. Kom mense na jou toe en sê, ek het soveel keer met die Here gepraat, maar die oomblik as ek met die shame in my leven uitkom, die skaam, dit wat my laat skaam voel, ek is nog bezig om dit vir jou te vertel, dan lig dit van my af. Hoekom? Want dis 'n vernedering om so voor iemand te sit en iemand so in die oë te kyk en vir iemand te vertel van wat jou die skaamste in jou hele lewe maak. Daarom sê, bely jou sondes eerlik teen mekaar, bid vir mekaar, bid oor die persoon, salf die persoon, en die Here sal kom en die Here sal jou genees. Ek sê dit vir jou vanaand, want ek kan jou die waarborg gee, hier sit mense in hierdie gehoor, wat nie na 'n mens toe gaan, vir hulp nie, vir berading nie. En dink, hulle kan in isolasie goed klaarmaak. As jy kom by 'n plek, en dit gaan jou toets wees, en jy kom nie oor hierdie ding nie, hierdie ding vir al wat jou skaam maak, die woord kom en hy sê vir jou, oor dit wat buiten die lichaam is, kan jy bid. Maar dit wat binnen die lichaam is, daaroor kan jy nie bid nie. Met ander woord, dit is iets wat net die Here kan herstel. Dit is net God wat sy hand daar kan insteek en dit van jou kan verwyder. En al wat hierdie persoon doen, hierdie persoon is jou witness. Jou witness wat vir jou sê. Maar weet jy wat? Dit wat jy nou bely, dit wat jy nou erken het, jy het net nodig baie keer om van vleis dit te hoor. Het God die sonde verwyder so ver soos die ooste van die weste. Kom een keer iemand na my toe. En hy kom sit daar en hy vertel sy story. En ek sê vir hom, dit het met jou gebeur. Dit was in 'n sinkdam gewees. Ek vertel hom waar die sement al was alles. Sy oor raak net so groot. Hy sê, hoe weet jy dit? Ek sê nie, ek weet dit nie. Dis vir my gewys waar jy gemolesteer is, waar jy grootste seer is. En ons het die hele fantastiese gesprek klaar. En hy sê vir my, ek loop amper 3 jaar met jou nommer in my sak. 3 jaar maak ek moed by mekaar om met jou te kom praat. Ons stap saam kaart toe. Hy sê vir my, sal jy my doop? Ek sê vir hom, dominee, wil jy hê, ek moet jou in die geheim doop. Hy sê, hoe weet jy, ek se dominee? Ek lag net. God speel nie speelietjies nie. Hy kyk nie neer op mense nie. As daar iets in jou lewe vanaand druk, ek het jou voorgestel aan Santele, daar is pastoor Marinda wat sy ook agter sit. Ons het mense in die omgewing. Hulle is bereid om vir julle te kom bedien. Ek is seker ook my vriendin Annelies het min tyd, maar ek glo ook as hy vanaand iemand is in hierdie plek en sê, help my, sal sy bereid wees om dit te doen. Daar is Judy hulle. Daar is vir jou hulp. Daar is mense wat nie sal neerkyk op jou nie in Hosanna, en jy kan net kom en jy kan sê, hierdie ding ry my vir jare. Ek wil dit aan die lig bring. Ek wil klaarmaak met dit. Ek sien nie kans om langer met dit aan te gaan nie. Laat hy wond kan oopkom. Amen. Die verwerping is dan die een wat nie vermoor is nie. Ek skryf hier in die boek, verwerping maak jou dood. Verwerping maak dat jy nie meer wil aangaan nie, dis 'n proses wat jy vermoor word stadig. Dis nie 'n vinnige dood nie, dis 'n lyding wat jy deurgaan, tot jy net eendag opstaan en die lewe het geen sin meer nie. Verwerping is die onsigbare dolksteker wat jou siel aanhou steek, totdat jy stadig dood bloei. Totdat jy die punt bereik waar jy begin sê, ek gee nie meer om nie.
En is al wat die vijand wil hee. Want dan lee jy daar gewond. En hy laaste steke gaan deur jou. En hy maak van jou, hy maak klaar met jou. Hy sal self iemand wat in die bediening is, gouer uithaal, net om jou hemel toe te kry. Laat jy uit die sien uit is. So hoor wat ek vir jou sê. Die vijand speel nie met ons nie. En dan begin jy op een stadium kom wat jy rebelleer teen alles. En ek wil vir jou vandag sê, as jy op een plek was in jou leven wat jy self vir die Here sê, ek wil niks met jy te doen nie, het is fijn, jy die waarheid gepraat. Jy die waarheid gepraat, ten minste het jy Gods gehad om die waarheid te praat. En hy sal vir jou gaan uithaal, want hy sê, ek sal 99 skape los en ek sal jou gaan haal. Waar jy ook al is, ek sal jou gaan haal. God geef jou om. Hy geef vir jou om. Seerkruip is vir die Here so belangrik. Hy sê, as ek jou beskerm, dan sal ek aan engele die opdrag gee om jou te behoed en te bewaar, sodat jy jou voet in geen klip sal stamp nie. Maar die reaksie uit God drie enig vir een seer hart vanavond is so krachtig, dat hy sê, dit sal nie jou nie wees nie, dit sal nie my engel wees nie, dit sal ek, God self, die Heilige Gees wees, wat in jou sal ingaan en jou sal vertroos. Hoekom is dit vir God so belangrik? Ek vra hom, Here, teach my dit. En hy sê vir my, want my kind, een hart wat stikkend is, raak wrokke, en het raak die grootste onvergifnis, en die kans, dat daar die persoon in die hel gaan beland, is so goed. Daarom, het ek hulle nie net lief gehad tot by die kruis nie, maar tot na die kruis, dat ek alles sal los, dat ek in daar die stikkende hart sal gaan werk as vertrooster, want een mens kan het nie vir jou doen nie. Dit is daar die ontzettende groot liefde van God, wat hy binnen jou ingaan. Hoor wat ek vir jou sê, hy staan nie buiten jou nie, hy gaan binnen jou in die diepste wond, in die seerste verwerping wond. Al wat jy moet doen is, soos wat my kantore boorkie opgehaad het jare, wat gesê het, God kan een gebroken hart genees, as jy vir hom al die stukkies gee. God wil nie net jou hele hart heen nie, hy wil jou hele hart heel heen. En dat jy sal sien, God die Heilige Gees, sal na daar die wond toe gaan, wat niemand van weet nie. Niemand van weet nie. En hy sal sy hande so om daar die wond sit. En op daar die oomblik sal hy die boorde, die boorde hande van Jesus wees. En hy sal hy wond vashou, solank jy sê, Here, ek vergewe hulle, wat hulle aan my gedoen het. En terwyl sy hande die heel tyd om die wond van jou is, sal hy wond gesond word. Hy sal jou nie los nie. Solank jy in die wonde van jou leven sê, Here, ek vergewe hulle. Solank jy bereid is om daar die seer aan te vat in jou leven, solank sal hy daar staan om jou te genees, sal hy jou vashou. Maar jy moet iets verstaan van die Here, hy sal nie inmeng in jou leven nie. Mense kom baie keer en sê hulle vir my bid, dat ek net anders kan dink. Ek kan nie bid dat jy anders dink nie. Ek kan jou leer en ek kan vir jou sê, hy sê, neem jou gedagtes, gevange, maak hulle gehoorsaam aan Christus Jesus. Gaan leer by die een, wat die meeste gewond is. Daar was geen lichaam, wat nog ooit gelyk het, soos die lichaam van Jesus Christus nie. Gaan leer by hom, gaan na hom toe, laat hy jou met sy wonde genees. Praat alles uit. As daar so stikkie skeertjie in jou leven is van stikkendheid, wat 'n wond is,
kan daar die wond groter word en groter word en een gat word. Een gat word wat jy nader aan sal inval en wat jy sal doodmaak. Al lyk het soos een spelde plekje. As het nie gezond word nie, kan het septies raak. Dit kan septies raak. Hy sê in Hebreërs 13 vers 8, Jesus is Christus, is gister vandag, dieselfde tot in alle eeuwigheid. Filippus vra, Jesus wys ons die Vader, en Jesus sê, Filippus, as jy my gesien het, het jy die Vader gesien. Lees baie wat Jesus gedoen het. Gaan lees sy compassion. Gaan kyk hoe hy daar die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het, behandel het. Hy sê nie net van, daar is jy nou, jy het van my krag getrek, jy is genees nie. Hy gaan staan stil. Hy vra, wie het aan my geraak? Want daar die vrou het nodig gehad om haar identiteit terug te kry, want sy het alles wat sy in die lewe gehad het verloor. En toe sy sê wie sy is, begin sy uitblaker die hele story van haar lewe. En ek kan my net voorstel hoe hy geglimlag het toe hy gehoor het. Sy het net een ding op haar mind gehad, as ek net aan sy kleed kan raak. En hy sê, vir dogter, jou geloof het jou gered. Sy was nie een dogter nie, sy was een vrou. Maar hy kom herstel haar, hoor wat ek jou vandag sê. Hy kom herstel haar in haar wond, in haar siels hoend, wat sy as dogter aangedoen is. Hy raak haar aan, precies in haar wond, precies die ouderdom, en hy sê vir haar dochter, jou geloof het jou gered. Dit wat jy geglo het, as jy net by my kan uitkom, dit het jou gered. Hy sê Romeine 12:2, word nie aan die wereld gelykvormig nie, word veranderd deur die vernieuwing van julle gemoed, dat julle kan beproef wat die goeie, die welgevallige, die volmaakte wil van God is. Jy kan kom en jy kan sê van 'n sondagdiens, die boodskap was fantasties. Wie was die eregas? Wie was die eregas? Kan jy dit sê, wie die eregas was? Sodat jy werklik kan sê of daar die woord getoets is. Hy sê in Johannes 4 vers 1, hy sê, geliefdes, glo nie elke gees nie. Maar stel die gees op die proef of hulle uit God is, want hulle van baie valse profete het in die wêreld uitgegaan. Deur die middag sien ek mense, wat sterk in die bediening staan. En hulle vertel vir my van 'n incident wat gebeur het. 'N paartjie wat nie kan kinders hê nie. En weet jy wat sê die leiers vir hulle? Julle ongelowiges. Het ek self met my eie ore gehoor. Maar daar die leier het kinders. So hoe wil jy saam praat, as dit nie jou story is nie? Hoe wil jy identificeer met dit, as dit nie jou story is nie? Het is so makkelijk om net te af te skryf. En ons weet nie wat die story achter die story is nie. Ek skryf die verwerping staan voor in die rij van die meeste probleme. Die nommer 1 van ons huidige geslag. Verdrukking of besetting wat plaasvind deur die seer, verander ons almal in wie ons nie werklik is nie. Jy word gedruk deur daardie seer, dit maak jou bitter. Hy sê pas op, Hebreërs 12:15, dat niemand in die genade van God veragter nie, dat geen wortel van bitterheid opskiet en onrus verwek en baie hierdeur besoedel word nie.
weer daar die gedeelte, bewaak jou hart. Want als die wond kom, dan besmet hy jou so, dat jy nie jou skrul kan lees nie. Dat jy nie in jou purpose kan uitkom nie. Hy het gekom vir die wat verbrysel van hart is. Markus 2:17, toe Jesus dit hoor, sê hy vir hulle, die wat gezond is, het die geneesheer nie nodig nie, maar die wat ongesteld is. Ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars tot bekering. Toe by die vertroosting van die seer kom, daar het ek vir jou geskryf, kom my, en hy sê in Johannes 14:16, ek sal die Vader bid, hy sal julle ander trooster gee, om by julle te bly tot in ewigheid. Hoe denk jy, het Jesus op hierdie aarde deur hierdie wereld gestap? Daar die arms wat so oop was aan die kruis, was precies hoe hy mense bedien het. Altyd met oop arms, altyd nog plek, teen sy hart, vir nog iemand wat gezond moet word. En daarom sê hy hier, ek sal nou die Vader bid, en hy sal vir julle ander vertrooster stuur. Ek was buite julle, ek het julle van buite af vasgehou, ek het van buite af julle die evangelie geleer, maar nou gaan die tyd uitloop. Toe Jesus geroep het aan daar die kruis, dit is volbring, toe hy met ander woorde daar gesê, dit wat ek op aarde moest doen is klaar, en nou is hy die Heilige Gees, hy tree nog steeds veel in, moet nie denk Jesus sit nie daar en niks doen nie, hy tree nog steeds vir jou in, hy is nog steeds die redder, hy is nog steeds die verlosser, hy doen het nog steeds vir jou. Maar die trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer, hy sal julle alles herinner aan wat ek vir julle gesê het, hy sal julle alles leer. Glooi vir my dat jy so vergewe, dat jy so by compassion uitkom, dat jy nader aan begin sien, hoekom mense aan jou gedoen het, wat hulle aan jou gedoen het. En jy denk nie net meer aan dit wat aan jou gedoen is nie. Jy begin die mens achter dit sien. En dan sê ek vir jou, sal jy die getuienis word van die kracht van vergifnis. Eendag maak die Here my wakker, ek skryf dit hier, hy vra my die vraag, wat staan tussen my en die mens? En voor ek het kon antwoord, antwoord God het self, hy sê vergifnis. God die Heilige Gees sê self, dit is wat is in my en die mens staan. Wat gaan in die laaste dag gebeur? Mensenregte gaan so sterk raak, dat die kerk nie meer sonde gaan kan preek nie, want hulle gaan aangekla word vir hate speech. So die kerk gaan nie meer een plek wees waar mense gezond kan word nie. Want al hoe jy gezond word, hoe hard dit ook al vir jou is om te hoor, is om te vergewe. Dat hy gif kan uit jou uitkom. Bedien een keer een vrou, van die ergste goed wat ek nog ooit gehoor het in berading. Die laaste wat sy my vertel het, waar stiefpa besig was om haar te verkrag, in die bakkie, achter in die bakkie, en hoe sy, daar, hy was een bouwer, en hoe daar stuk klip geleed, en sy sê, ek kon hom mors dood geslaan het. Sy sê, maar in my siel, sy sê, my denke, het ek hom geslaan en geslaan en geslaan. Ek wou sy kop vermorsel het, maar ek was te lam, ek kon niks gedoen het nie. En ek staan voor hy vrou, en ek besef, jy moet nie vir jou kom slim hou nie, want jy het dit nie deur gegaan nie. Jy moet nie nou kom met goeikies nie. Jy moet nou raak vat, want as jy nou nie raak vat nie, mis jy haar vir die rest van die therapie. En sy staan voor my, en ek sê vir haar net een iets. Ek sê, glo jy, dat die Here sny in jou hart kan maak. En sy sê, wat bedoel jy? Ek sê, glo jy dit? En sy sê, enige iets, doen dit net. Sy wil net van hy
pijn ontsla raak in haar. Sy staan voor my, ek vat my vinger net so. Ek sê met die vinger van God, die kracht van die Heilige Gees, maak ek een snij in jou hart en ek trek het net so oor haar hart. En hy krete wat uit die vrou uitkom. Niks nie, net dit. En hy gif, die pijn, die hel wat uit daar uitkom. Ek kan jou nie sê hoe lang het sy gemanifesteer nie. Hoe sy geskreet, hoe dit krete in haar binneste was. En toe sy in 'n bonnelkie neersak voor my, en ek gaan sit by haar op my knieën, en ek sê van nou is jy gereed, om te sê ek vergewe hom. En sy sê ek vergewe hom. En die Here kan begin genees. Misschien is jou story nie eers so erg nie. Maar jou story is jou story. En is jou story wat jou stikkend gemaakt het, en is jou story wat jou vernietig het. En is jou story wat jy mee rondloop in jou binneste, en wat jy toehou. En dis misschien wat hy sê, julle harte moet besny word. Jou hart moet besny word. Sodat daar die deel, soos wat die vooruit is, dat daar die gevoelige deel weggesny kan word, en jou hart besny kan word. Hy sê, doen dit nie met mense hande nie. Miskien net tyd om voor God te gaan staan, en te sê, Here, wat moet in my hart uitkom? Wat is seer moet in my hart uitloop? Kom, maak hier die sny. Deur Jesus het God, jou Abba Vader geword. Die oomblik as ek myself vergewe, ander mense vergewe, die saak met God uitmaak, self dit waarvoor ek God verkwalik het, vrede kry met hom. Mense vra, hoe kan jy die Here vergewe? Dis ek om Jesus mens geword het. Hy was vlees, woord wat vlees geword het, wat onder ons kom woon het, dat ons kan identificeer met dit. As daar goed is in jou lewe, wat jy so kwaad is vir die Here, goed wat nie uitgewerk het in jou lewe nie, praat dit met hom uit. Hierdie vrou wat voor jou staan, het vir die Here hoeveel keer in haar binnenkamer gesê, dis nie fair nie. Dis nie fair nie. Hoekom gee jy dit vir ander? Hoekom kan ek dit nie kry nie? En ek moes erken het. Ek sê vir die Here, Here, ek verstaan nie die plan wat jy met my lewe het nie. Ek verstaan nie die salwing wat jy op my lewe sit nie. Ek kan vir soveel iets beteken, maar Here, wanneer is dit my beurt? En eers toe ek kon rustig geraak het, en ek kon besef het, maar dis deel van my purpose, toe het my lewe verander. As mense wat voor jou sit, dan sê hulle vir jou, my droom was, ek wou net een verpleegster word. Maar my ma en my pa het gesê, ek sal nie met panne in hospitaal rondloop nie. Ek moet eerder een dokter word, of wat ook al, of een prokureur word. Daarom het jy nodig, om in jou binneste vanaan te kyk, en te vra, wat wou jy word? Want hy droom is nog steeds in jou. Hy is nog steeds in jou. En as jy kwaad is, en jy verkwalik mense, het jy nodig om klaar te maak met dit. Dalk was daar nie geld dat jy universiteit toe moes gaan nie. Dalk was omstandighede wat ook al, maar hou op om daarby vas te steek. Maak klaar met dit. Geef vir die Here daar die droom, en sê vir hom, Here, ek gee dit vir u terug. Maar Here, genees my. My lewe staan stil by daar die droom. En jy kan nie aanhou lewe nie. Jare terug het ons altyd by Wits Universiteit het ons praktiese eksamen gaan doen.
en proef die technologie. En een man vraagt mij een keer om samen met hom te gaan uiteet. Toen ik naar hem kijk, toen denk ik, hij is zo 25. Ik was op daar die stadium zo 20. Ons gaan eet uit. Toen zei amper 60. Ik zei van wat dit met jou gebeur. Hij zei net voordat ons zou trouw. Hoor mooi wat hij zei. Op 25 verongeluk mijn breid. En mijn leven werd opgehou. Waar het je leven opgehou? Ik bedien mensen wat ze leven zelf bij een keis opgehou het. Zelf een verhouding wat niet uitgewerkt het nie. En jou vast niet aan dit. Maak klaar met dit. En sien jou levensmaat wat nou bij jou is. Als jou maaikie. Want jy kan so makkelijk in jou gedagtes deur seer wonde nog aan ander dink. As jy makkelijk om klippe te gooi en te sê van 'n derde persoon, maar wat gaan aan? Waar ons in huwelike is, waar ons altyd wens, Mrs. Barbie moet opdaag, of die ridder op die wit paard moet opdaag. Waarmee is jy bezig? Ons gedagtes is so vol van dit. Voor jy kom kry, is die gat van verwerping in jou die gat wat jy inval. Want jy gaan daar die een begin soek, en jy gaan die aandag begin soek. Jy wil liefgehê word. Jy wil. En ek sê vir jou vanavond, as jou ma dit nie vir jou gee nie, word heel deur Jesus Christus. Word heel deur Jesus Christus, dat het nie meer honger en dors na jou is, vir daar die erkenning, vir daar die butterflies nie. Word heel deur Jesus Christus. Hy sê, julle sal die waarheid ken, Johannes 8:32, die waarheid sal julle vry maak. Johannes 14:6, Jesus sê, ek is die weg, die waarheid, die lewe, niemand kom na die Vader, behalwe deur my nie. In Johannes 1:8, as ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself, en die waarheid is nie in ons nie. Ek praat baie met leiers en sê ek vir hulle, werk die Heilige Gees net deur jou, of kan hy nog met jou werk? Kan hy nog met jou werk? Of het jy gekom by die plek? Jy word nie meer iets geleer nie. Hy sê in Lukas 11:11, vir wat der vader onder julle sal sy seun brood vra, hy sal hom 'n klip gee, of een vis, en hy sal hom in plaas van een vis een slang gee. En hier kom ek, en ek gesien in die samenleving hoe werk het, ek het dit gesien, dat mense makkeliker met een ander mens sal praat, as om genuine te glo, dat die Heere vir jou daar is. En dis hoekom ek mense aanmoedig en aanmoedig, dat hulle verligte oë van die verstand begin kry, zodat hulle begin sien, hulle kan aan die kant die wil deurgaan, hulle kan deurgaan, hulle kan in die heerlikheid deurgaan, dat hulle kan sien, maar daar die troon is nie leeg nie, ek sê nie, jy gaan God sien nie, ek sê vir jou, jy gaan in die dimensie begin beweeg, wat jy weet, dis die dimensie wat hoër is, as enige dimensie wat ek ooit geken het, die supernatural, dat het vir jou so natural sal raak, om te sê, Here, dit wat ek beleef, ek is nie alleen in dit nie. Ek kan deur stap
Here, dit het die vlees gekos, wat geskeer is so aan die kruis, geskeer is. Hy sê sy vlees is geskeer. Sê nie daar die gordyn nie, sy vlees is geskeer, sodat ek en jy deur sy wonde kan ingaan. As ek vir jou kan vertel in my lewe hoeveel keer ek voor hom gestaan het. In geloof doen ek dit. In geloof. Ek glo dat hy beloner is van die wat hom soek. In geloof. En as ek so vol wonde, dan sê ek, Here, ek pres in. Here, ek pres deur. En ek sê vir jou, soos wat jy die ervaring sal hê, jy gaan deur 'n nou openingkie, dan druk ek deur hom, en ek sê vir jou, dis sy liefde wat my pressure, van alle kante af, en as ek deur gaan, dan voel ek net die verligting, en ek sê, hier kan ek praat, en hier kan ek wees net wie ek is, ek hoef nie te pretend nie, ek hoef nie voor te hou nie, ek kan genuine wees net wie ek is, ek hoef niks weg te steek nie, en ek begin alles van vertel, alles. As jy iets van my lewe wil leer, hier staan iemand voor jou, wat alles met haar Here en haar God praat, alles. Ek is 24/7 besig om met hom te praat. Dis 'n leefstyl. Jy sal nou met my praat, jy sal nou in hierdie gesprek my seer maak. Jy sal dalk die seer in my oë sien, maar jy gaan dit nie in my hart sien nie, want ek gaan jou daar vergewe. Ek gaan daar die keuse maak, die goed wat jy nou sê, gaan nie aan my vastsit nie. Terwyl mense met jou praat, terwyl mense besig is om jou seer te maak, begin daar al. Here, jy weet wat ek nou voel. Dis nie nou die tyd wat ek iets kan sê nie. Maar Here, hou vas my net. Hou vas my net. Dat ek net rustig raak. Dat ek communion kan gebruik. En dat ons dan sal praat oor dit. Maar ons vat daai oomblik. En ons besef nie, hy is in ons nie. Jy hoef nie alleen die houwe van verwerping te gaan nie. Jy hoef nie. En jy wat hier sit en wat daar besig is om ander te verwerp, maak jou geestes oë oop en kyk wie staan langs die persoon wat jy besig is om te verwerp. En vra jouself, hy wat die grootste oordeel kon vel, het dit nie gedoen nie. Wie is jy? Weet jy, wie is jy? Jy is 'n lopende wond. Jy is 'n lopende wond van seer kry. Dis hoekom uit jou mond uitkom, wat uit jou mond uitkom. Ontsmet die wond. Vergifnis is jou geestelike ontsmetmiddel. Het vandag tot dag brood gebreek, mense wat my altyd vra, hoekom kan jy communion soveel keer hou? Handelinge 2:46, en dag vir dag het hulle eendragtig volhard in die tempel van huis tot huis brood gebreek, hulle voedsel met blydskap en eenvoudigheid van hart geniet. Kry jy die hardkoppige traditie, gesindheid uit? Ek wil een keer mense nagmaal bedien by huis. Hulle kap my net so, hulle sê vir my, dis nie die kerk nie. Ek sê, maar dis in die bovertrek ingestel in 'n huis. Dis nie in die kerk ingestel nie. Ons kan so ons tradisie goedjies vashou. Hoekom gebruik ek elke dag communion in my lewe? Hoekom? As ek hier die stukkie brood vat, en ek kan begin sê, Here, dit is wat mense aan my gedoen het.
dan oortuig hierdie stukkie brood in my hand my, om hulle te vergewe. Dit oortuig my, as ek wil heel word, dan sal ek het doen. So met ander woorde, ek sê vir jou vanavond, ek het diep in die okkult gewerk. En ek het met stikkende mense gewerk. En daar was nie een verskil. Tussen die houvas van die bose nie. As jy nie vergewe nie, het die bose een houvas op daar die wond. En daar die wond gaan brokke word. En daar die brokke gaan nade aan baie ander mense besmet. Want wat uit jou mond gaan uitkom, gaan net wrokke wees en wonde wees. So staan ek voor jou vanavond en sê ek vir jou regheid in jou gezicht. As daar wrokke in jou leven is, of jy dit wil hoor of nie, ek sugarcoat nie hierdie boodskap nie, is daar een bose mag in jou wat jou vasthou. Of jy dit wil hoor of nie. Dis sy teelaarde van brokke. Dis ek om Jesus gesê, het gekom vir die wat verbryseld van hart is. Dat hulle geneesing kan kry. Ek bedien een keer. En voor ek aftrap by daar die trappie, kom die Heilige Gees oor my. Hy vra my hierdie vraag. Hy sê vir my, wie dink jy gaan verlore gaan? Want jy het een geeste mensie, terwyl ek hier bedien, is ek non-stop bezig om te praat met die Heilige Gees uit my gees mens uit. Ek bedien jou nou uit siel en uit vlees uit, maar my gees praat aan mekaar met die Here. En hy sê vir my, sê vir hulle, die wat verlore gaan is die volgende mense, wat my nie een kans gee om hulle lief te heen nie. En net daar, stop ek daai sin. En ek sê, weet julle wie is die wat verlore gaan gaan? Hulle wat God nie een kans gee, om hulle lief te heen nie. Want die oomblik as jy God een kans gee, om jou lief te heen, genuine vir hom een kans gee, om jou lief te heen, sal jy vergewe soos Jesus vergewe het. En jy sal vir hom lief word. Jy het my nie eerste lief gehad, nie ek het jylle eerste lief gehad. Jy het my nie eerste gekies, nie ek het jylle gekies. Hoe word jy vir hom lief? Sê jy my vandag, hoe word jy vir 'n persoon lief? Deur om te ken. Deur nader aan daardie persoon te vertrou. En nader aan te glo wie die persoon is. En dan sal jy kom. Want jy sal nie vir vreemdes sommer jou sleutels gee van jou huis as jy op vakantie gaan nie. Jy sal dit nie doen nie. Maar vir een wie jy ken, sal jy sleutels van jou huis gee. En net so werk dit met die Here. Hoe meer jy hom vertrou, hoe meer sal hy hom in die kamers van jou lewe toelaat. As jy hom nog nie ken nie, as jy hom nog nie vertrou nie, jy glo hom nog nie, sal jy hom blok net tot daar. Jy sal hom nie verder toelaat nie. En hy gaan nie deurdruk nie. Hy gaan nie. Hy sal jou nie dwing om iets te doen nie. Onthou net, wrokke raak nader aan gedagtes. Gedagtes raak nader aan woorde. Woorde raak nader aan dade. Dade raak nader aan te karakter. Karakter raak nader aan 'n habit. Wat jy van niemand kan goed praat nie. Vergewe moenie wag dat ander jou vergewe nie. Vergewe eerste. Dan kan die persoon nie langer hou vas op jou heen nie. Moenie wag dat iemand vir jou kom vergifnis vra nie. Doen dit. Toe Jesus aan daar die kruis gehang het, het hy nie vir een van ons gewaag nie.
Hy het nie eers gesê, nee, ek wil kyk of jou nie. Een dag, haar kop so hard gaan stamp, tot die besef kom, sy doen my koninkryk skade nie. Hy het gefinish aan daar die kruis. Begin jy kom by die plek en sê, ek vergewe en ek maak klaar. Bel een keer een vrou en sy is moeilik, jou party kan moeilik wees. En sy vertel een lang story, en as jy my nou goed ken, sal jy sien, lang e-mails antwoord ek net met 2 skrifte terug. Ek sê, van weet jy wat is eintlik jou story? Jy verwag en jy wag vir daar die een om jou te kom vra om vergifnis. Wat sê jy? Ek sê jou. Dis die story van jou lewe. Jy wil nie vergewe nie, want jy wag dat daar die een jou eerste moet kom sê, vergewe my. Ons wag dat mense jammer genoeg is om ons na ons te kom en te sê, ek is jammer wat ek aan jou gedoen het. As jy vanaand hier sit en jy wag nog vir iemand wat jammer sê, pas op, die genade tyd van die Here loop ook uit. Net soos met Noag daar die deur toegemaak is, gaan na dag kom wat daar die deur toegemaak is, en jy sal kan roep buite, en hy sal uitkom, en hy sal jou hoor klop, en hy sal vir jou sê, wat maak jy hier, en jy sal vir hom sê, maar ek het geweet jy kom, maar ek het gauw gewinkel toe gehardloop, en ek het gauw gaan olie koop. Hy sal vir jou sê, te laat. Dit is die realiteit. Dit is wat die kerk moet begin preek. Dit is wat die kerk moet begin sê, dat mense wake-up call kry, the great awakening, dat die wat verlore is, die verlore seun, kan huis toe kom, en kan erken, ek het teen u gesondig, en ek het teen God gesondig, ek het teen my vader huis gesondig, en ek het teen God gesondig. En die amazingste vir my van die story is, nie net die pa, wat die hele tyd moes uitkyk vir die seun nie. Maar ek sien 'n pa, wat 'n kalf vet gemaak het, jare lank, terwyl hy vir sy seun gewag het, om terug te kom. Dis wat hy vir jou doen. Daar was nie 'n vet gemaakte kalf nie, maar daar was 'n lam aan 'n kruis. En hy wag vir jou om huis toe te kom. Te sê, Here, ek het genoeg geëet van die pele. Ek het genoeg geëet. Ek het alles in my lewe gedraai. Ek het genoeg geëet. Ons wag dat daar die persoon sleg genoeg moet voel oor wat aan ons gedoen is, sodat ons kan vergewe wat aan ons gedoen is. Vergewe jou oortreder so gauw as moontlik. As daar verbittering in jou lewe is, moet jy aandag gee aan dit. Hoe weet ek dit is nog daar, as dit nog seer maak? Mans, vrouens, jong mense, luister in hierdie plek. As jy sê jy het vergewe, en dit maak nog seer, gaan vergewe maar weer. Weer en weer en weer, totdat jy niks meer van daar die seer voel nie. En dan sal jy kan aanbeweeg in jou lewe, en sal jy kan aangaan en sê, dis verby, dis oor, dis klaar. So dalk is jy by 470 keer wat jy vergewe het. Jy sien, as jy met die Jode praat oor vergifnis, is dit vir hulle die maklikste ding om te doen om te repent. Want sonde beteken vir hulle, hulle die merk gemis. En hy oukies is so bang om die merk te mis, as jy nog begin praat van repentis, dan sê hulle, ek moet in lijn kom, ek vergewe. Tjok. Ek wil net reg maak, ek wil net reg kom. En by ons, as jy mooi gaan dink, oor die seer in jou lewe, het jy dit 490 keer gekoester, of het jy dit 490 keer vergewe?
vraag, koester ons het 490 keer. Of vergewe ons dit 490 keer. 70 maal 7 keer. En misschien trek jy by 470 keer. Dan sê ek vir jou goeie moed, jy is oor die helfte, daar is nog net 20 keer oor. Maar hou aan om te vergewe. Alles wat daar die een aan jou gedoen het, alles. Help nie net, my lieve mens, jy sê, ek vergewe jou nie. Hoekom vergewe jy my? Wat het ek aan jou gedoen? Waarvan moet jy my vryspreek? Om net te sê, jy vergewe, is leeuwoorde. Maar om dit by die naam te begin noem, is nie om boek te hou van die kwaad nie. Dis om die lewe te kies. Dis sê, ek wil hy goed uitwis. Here, die bloed sal het uitwis. En dan gaan jy achterkom, jy vergeet het. Jy vergeet het. Jy vergeet hoe dat seer gevoel het. Want vergifnis werk, as daar iets is wat werk, is dit die kracht van vergifnis. So, hoe klink dit? Koester ons of vergewe ons? Kan ons die waarheid praat? Dit raak stil, maar stil is goed. Want dan kan ons begin stil raak en weet wie is die Here. Be stil. And know God. Let go and let God. Wees stil. Hy sê 1 Petrus 4:12, hy sê, geliefdes, verbaas julle nie door die vier gloed van vervolging onder julle, wat tot julle beproeving dien, asof iets vreemds oor julle kom nie. 1 Petrus 15, mag die God van alle genade self wat ons geroep het, tot sy eeuwige heerlijkheid in Christus Jesus, nadat ons 'n kort tydjie gelei het, julle volmaak bevestig, versterk, grondves. Teëspoed kom, is die eerste wat jy sê, wat het ek gedoen, of weet my vervloek, wat het gebeur. Dit is ook 'n loutering, ek het dit vir jou gesê vanmiddag. God stel meer belang in die verandering van my, as my omstandighede. Jesus het nie gesterf vir my omstandighede nie. Hy het gesterf vir my. Dis nie omstandighede wat hy hemel toe vat nie. Hy vat jou hemel toe. En daarom wil hy, jy moet verander. En hy is besig die hele tyd met ons. Constant. Hy is besig die hele tyd om te snoei, want hy geef jou om. Hy sê, geknakte riet sal ek nie afbreek nie. Weet jy wat doen hy met 'n geknakte rankie? Hy verbind dit. En net as jy nou dink, jy staan nou keerts reg op in daardie verband, dan hoor jy net klik. Dan snij jy vir jou af, so dat jy nieuwe vrug kan dra. Hy is die hele tyd besig om jou te loop, en jou te snoei. As jy nie vrug dra nie, so dat jy sal vrug dra. As jy vrug dra, so dat jy meer vrug sal dra. Get used to it. Dis hoe wedergeboorte lyk. Get used to it. Moenie dinge wat in jou verlede gebeur het, saam met jou sleep nie. Hou jou hart skoon. Hou jou hart vry. Begin elke dag skoon, vars niet. Moenie toelaat dat molshope berge word nie. Moenie onvergewensgesindheid en afkeer in jou hart koester nie. Slegs Jesus kan volkome genees.
As in Matteus 23, 12, wie homself verhoog sal verneder word, wie homself verneder sal verhoog word. En baie keer is dit 'n staat van hoogmoed uit wat ons nie vergewe nie. Wat ons weier om te vergewe. Wat ons sê, maar ek sal jou nie vergewe nie, want jy dit en dit aan my gedoen. Dink jy regtig jy is die redeemer? Om regtig te besluit wie jy sal vergewe en wie jy nie sal vergewe nie. So waaruit kom vergifnis? Vergifnis kom uit vernedering. Om jouself te verneder onder God se hand, want dit is wat hy van jou vra uit sy woord uit. Romeine 8, 26, 28, net so ook om die gees ons swakhede te help. Ons weet nie reg wat ons moet bid nie, maar die gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. Hy wat die harte deursoek, weet wat die bedoeling van die gees is, omdat hy ooreenkomstig die wil van God vir die heiliges intree. En ons weet dat hulle wat vir God lief het, alles ten goede meewerk vir hulle wat na sy voorneme geroep is. So wat jy ervaar, hierdie emosies, tydens hierdie lesing van verwerping. Jy weet daai sluk. Is die Heilige Gees wat met jou besig is. Daardie wat jy ervaar, hier kom iets wat vir jou te groot is, is Heilige Gees wat vir jou besig is, met jou besig is. En hy tree in met 'n versigtiging in jou. Want hy weet wat God se wil vir jou lewe is. Hy ken God se wil die beste. So moenie teen die Heilige Gees werk nie. Werk saam met hom. As jy dit voel, werk saam met hom. Moenie teen hom werk nie. Hy wil jou vry maak. So dis so kragtig. Dis so kragtig. Dat die Here in jou begin intree. Was jy al so stikkend, dat jy nie kan bid nie? Was jy al so stikkend, dat jy nie kan bid nie? Goeie plek om te wees. Want self in daai kreun wat uit jou hart uitkom, hoor die Heilige Gees dit, en hy begin vir jou intree. Hy sien jou hart raak. En hy tree vir jou hart in. En hy is besig om jou hart in lyn te bid met God se wil. Hoekom hou ons aan sonde doen? Omdat ons stikkend bly. As jy vanaand gaan kyk. En ons stap in die kroe in. En ons stap in strip shows in, en ons stap in ladies nights in, gaan ons stikkende mense daar uithaal. Want stikkend, laat jou aanhou sonde doen, want jy het 'n gat in jou, en jy wil hy gat heel maak. Hy sê 1 Korintiërs 2:14, die natuurlike mens neem die dinge van die gees van God nie aan nie. Dis vir hom dwaasheid, hy kan dit nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel word. Genesing om te herstel, om die persoon terug te bring na volkomendheid, is 'n proses van bevryding. Die natuurlike kan die geestelike nie aanneem nie. En jy kan op jou kop staan. Die natuurlike kan die geestelike nie aanneem nie. Alles sal hulle natuurlik beoordeel. Ons vra hier, kan 'n gelowige gebind wees? Lukas 13:11. Daar was 'n vrou wat 'n gees van krankheid 18 jaar lank gehad het. Sy was in mekaar getrek, glad nie in staat om reg op te kom nie. Maar hier die vrou wat 'n dogter van Abraham is, wat die Satan dink daaraan 18 jaar lank gebind het, moes sy nie van hierdie band op Sabbatdag verlos nie. Jesus se eie woorde. So hy kom hier en hy sê, sy is 'n dogter van Abraham. Hy erken sy se gelowige. Jy sit in 'n kerk, jy hoor 'n boodskap, maar jy word nooit gekonfronteer in jou met jou seer nie. Niemand staan daar en sê,
kom ek vat hierdie naald wat in my hand is, en ek druk dit so in jou seer nie. Hulle sal jou leer van vergewe, hulle sal vir jou alles leer, maar hulle sal nie kom en vir jou sê, dit is hoe jy gesond word van die wond wat in jou is nie. En dit is waar jy verander van binnen af na buiten toe. Paulus sê, I die daily. Hy sê, dageliks word ek hernieuwe van binnenkant af. Dageliks. En al is jy hoe ver gelovige, dat jy dit dageliks sal doen. As het vir Jezus iets was, wat hy dageliks opgegaan het, na die olijfberg toe, wat die woord sê, hy het met een geharde geroep, met smeking en trane het, hy sy God aangeroep, hoeveel te meer moet ek en jy dit nie doen nie? Jesaja 54, 17 sê, elke wapen wat teen jou gesmee word, sal niks uitrig nie. Elke tong wat teen jou opstaan in die gereg, sal jy weer lê. Dis die erfdeel van die knegte van die Here, dis hulle geregtigheid, wat uit my is, spreek die Here. En jy sien, ons lees altyd net daar die deel van die wapen, wat niks kan reg kry nie, maar ons lees die van die geregtigheid, wanneer sal die wapen nie iets reg kry nie? As ek in Jezus' geregtigheid wandel, wie het jou seer gemaak? Wie het jou weggegooi? Wie het jou verwerp? Praat die waarheid. God kan net iemand help wat die waarheid praat. Baie keer is wonde van verwerping in ons so vergroot, soos wat daar die wond nie was nie. Sit jou hande so op jou kop. Sit jou hande op jou verstand. En verstaan vanavond iets. Deur die keuse wat jy gaan uitvoer, gaan jy die wond toelaat gaan, of hom oopskeer. Hoe lank wil jy met hierdie verstand van jou bedink wat aan jou gedoen is? Hoe lank? Hoe lank wil jy vaststeek by dit wat aan jou gedoen is? Solank jy daarby vaststeek, solank hou jy die wond oop. Los nou jou gedagtes, profeties, en sê ek laat gaan hierdie gedagtes. Ek laat gaan dit. En die oomblik as jy dit laat gaan, in vergifnis sal die wond al hoe kleiner raak en al hoe kleiner raak. Daardie persoon het dit lank al aan jou gedoen. Dis verby. Jy kan niks aan dit verander nie. Maar jou gedagtes sal jou daarby vashou, asof dit gister met jou gebeur het. Maak klaar met dit. Dat hy seer kry nie aan mekaar triggers by jou is nie. Dat jy kan lewe, die lewe van oorvloed lewe. Hoe maklik kry jy seer? Hoe fyn gevoelig is jy vir kwesting? Jy kan so vol wonde wees, dat jy ooral seer het. Dat mense niks vir jou kan sê nie, dat jy so fyn gevoelig is, dat jy die hele tyd net seer kry. En dan sal jy begin veg, om nie seer te kry nie. En jy sal ander begin seer maak. Vertroetel jy dit? Vraag jou regheid, vraag, vertroetel jy dit? Of vergewe jy dit? Hoe kry jy plantjie dood? Jy gee hom nie water nie. Hoe kry jy seer dood? Jy gee hom nie kos nie.
wat die ding raak, een vernietigende monster in jou, wat een monster van jaloezie raak. Zelfrechtvaardiging van jy die recht om verontreg te voel. En hier sê ek, jy het geen recht nie. As jy beweer, jy het saam met Jesus Christus gesterf, jy is gekruisig saam met hom, hy lewe nou in jou, het ons geen recht meer nie. Het die ding as jy aangespreek word, dat jy dadelijk op selfverdediging is, hoekom? Hoekom? Wat word nog in jou getreer? Daar die ouwens, wat op die tafel dans, toe ons studenten was, het ons altijd, ek dink het was een wijnbottel, of iets is een prop het ons afgedraai, kan ook nie meer rarig onthou nie, dan trap ons om plat, zodat die prop nie weer kan opkom nie. Is die mense wat die seerste het. Die groot mond by die partijkie is die een wat die seerste het. Want ek sit my masker perfect op. Jy moet dink, het gaan met my goed. Jy moet dink, het gaan met my happy go lucky. Maar eintlik binnenkant my, is ek so flenter, is ek so stikkend. Ek doen nie die dinge om aandag te kry. Weet my boete het altyd die ding, en sê hy altyd, ek kind tenner vir 'n pak sla. Hy sit die tender hoog in, en dan kry jy pak sla. En baie keer sit ons die tender so hoog in, met hierdie goed in ons leven, dan kry ons pak sla, dan kry ons seer. Want een of ander tyd, gaan die waarheid uitkom in jou leven, wat werkelijk aangaan. Of hierdie ding van jammer ek leef houding. Dis verwerping, dis seer kry. Almal moet jou net so versigtig behandel. Versigtig. Want die kyken is nog nie uit die eier uit nie. En die eierkie kan baars. Hoekom begin jy nie pik nie, chicken? Hoekom kry jy nie klaar met dit nie? Dat jy uit die kyken, uit die eier kan uitkom. En dat jy regtig kan begin leef. Hoe voel jy uit jou kinderdae uit? Het jou ouers jou bewus gemaak van jou talente? Of het hulle juist vir jou gesê, as dit nie is hoe jy presteer nie, is jy so en so? Jy dink hierdie goed is uit jou uit? Altyd goed doen, altyd perfectionisties wees, dat niemand die flaws sien nie. Vrees vir seer kry, verwerping, wat jy mure om jou bou, sodat niks en niemand na by jou kan kom om jou seer te maak nie. Vertrou niemand nie. Ek sê, vertrou niemand nie. Ek is daardeur. Dit was my perfekte masker. Jy dink jy het na by my gekom. Jy dink jy kon in my huis kom. Jy dink jy kon saam met my om my tafel gesit het. Jy het nie naby my gekom nie. Ek kon nie mense vertrou nie. Hierdie ding van minderwaardigheid wat ons in ons het. Ons is liever vir diere as vir mense. Ek was number one. Toe vang die Here my goed. Ek wou net een veearts word. Ek het altyd die stikkende diere, wat langs die pad afgelaai was, het ek verbind, ek het vir hulle steke gegee, ek het vir hulle stokkies aan hulle beentjies gesit, dat hulle gebrekte beentjies kan heel word. Ek het niks vir 'n mens gevoel nie, niks nie. En toe kom maak die Here my gesond. En ek kom in 'n werk in, wat ek so seker is, nou gaan ek my roeping kan uitleef, net na skool. En die eerste opdrag wat hulle my gee,
was ons in toetsen van dieren, wat ik een dier moest uitsit. En weet je wat? Ik is blij God het mij geleer, dat mensen niet dieren is nie. Hij moest mij vrij gemaakt het, op daar die vlak, want ik zou eerder een mens keel afsny, als wat ik een dier zou doodgemaak het. Dit was die wrokke wat ik aan mij gedraad. Want ik heb altijd gezegd, dier kan niet met jou terugpraat en is altijd blij om jou te zien. Toen ik een kind was, heb ik gepraat soos een kind, gedink soos een kind, geredeneer soos een kind. Toen ik student was, was het nog erger als een kind, want toen was ik eerst slim. Hierdie ding van stilstuipe. Nee, ek sê nie iets, maar ek het maar net stilstuipe in die huis. Jou ergste vorm van verwerping wat jy iemand mee kan slaan. Hierdie ding net van, weet jy wat, jy sê nie moeite werd om mee gepraat te word nie. Ek loop oor jou, ek loop voorbij jou, ek ignore jou net flat. Want het pas my nie. Om jou te acknowledge en jou raak te sien nie, gaan dink aan hierdie goed. Hoe het jy verwerping ervaar? As ek jou albums vat, nie jou album nie, jou albums vat, dis wat ek gewoonlik gedoen het met mense in therapie. As ek vir hulle moet nie jou album bring, wat jy die meeste uithaal nie, gaan half met jou oudste albums. Dan page ek so deur. Dan sê ek, vir wie is jy nog kwaad in die album? Dan moet jy sien as die familiefoto's uitkom. Jy weet, ons staan ons van hier tot daar. So ons was 11 kinders, kan jy dink hoeveel moes ek deurgewerk het? Ek is ernstig. Wat jy gaan en wat jy die album van jou lewe deurblaai. En baie foto's moet uitgehaal word, want is klaar en is voorbij. Jy het niks meer met dit te doen nie, dis jou verlede. Maar as jy daai foto kan uithaal uit die album uit om te sê, dat het niks meer met my te doen nie, is het fijn. Maar as jy kom by daar die foto, en jy raak so hard hier binnen, jy voel hoe die verbittering opstoot, jy blaai die album so vinnig, dat jy klap jy om somme toe, het jy nog een probleem. Jy kan die mense net uit jou lewe uitskeer, soos uit die album uit nie. Ek sê weer, as jy die verlede is en is verby en is klaar, dis hysterie al uit die foto en gaan aan. Maar as jy by die foto kom, en dis nog seer, dan moet jy klaar maak. Kyk ek na foto's, dan sien ek op daar die foto's, dan vraag vir daar die persoon, wat het met jou hier gebeur? Kyk na die album in jou lewe, en kyk hoe het jou foto's verander. Kyk na dit. Kyk na die foto's, of jy verander het. En sê, Here, ek kies die lewe. Ek kies die lewe. As jy nou een foto van my neem, Here, sal het anders lyk. Ek is nie meer daar die mens nie. Dit sal anders lyk. Wat gebeur met my as ek stikkend is? Het ek die krag om te vergewe? Nee. Maar ergens begin een marathon, elke liewe marathon met die eerste tree. Deur ek vergewe. In moederskoot, wat het daar gebeur? Wat 'n verwerping was daar in moederskoot?
Dalk was het een ongewenste zwangerschap. Je zal altijd in die dingen, je moest niet hier geweest zijn. Je zal altijd in die dingen, je voelt oorbodig. Wat moest jij in moederskoot aangehoor het? Wat een verwerping. Het wordt ons altijd gedoen, ons soek die langste haar in ons kop. Dan trek je om uit, maar je trek sommer twee uit. Dat jy so kan vergelijk wat die een is die langste. Dan vat jy mos een of ander tannie se ring. Dan hang jy om aan daar die haar. Dan is jy swanger, dan hou jy jou polse. Dan sê jy, kom ons kyk of het een dogtertjie is, of kom ons kyk of het een seentjie is. En dan vat jy die pendulum, wat letterlijk in Satans hande is. En jy hou dit oor jou pols. En daar die bloed wat in jou wyns is, gaan deur die naalstring van jou kind. En jou kind hoor, ek wil niks te doen nie. Dit moet toch nou net nie een dochter wees nie. Want ek soek een seun wat die familienaam kan dra. En daar die ongebore dochterkie hoor dit. En daar die dochterkie word gebore om die pa of die ma te behaag. En daar die dochterkie raak een people pleaser. Maar daar die dochterkie is een people pleaser net op een stadium. Sy presteer goed, sy doen goed op school. En as sy die dag haar skooltasie neergesit het, en sy het haar dasie afgehaal van matriek, en sy het hom neergegooi, en dan kry jy die grootste rebel, wat jy mee te doen sal kry. Het is nie jy wat die geslag bepaal nie. Wat is oor jou gesê? Is jy in groep verwerp? Hoe lyk jou skoollewe? Hoeveel maats het jy gehad? Hoekom het jy soveel maats gehad? Of was jy maar altyd die swart skaap gewees vir die familie? Waar is jy seer gemaak wat vandag 'n uitwerking op jou het? Wat is die story van jou lewe? Waar verduins jy terug? As ek vir jou vanaand sê, vertel vir my jou grootste story in jou lewe, jou grootste seer maak, gaan jy dit kan vertel uit die getuienis uit? Of gaan jy dit vertel vir my, omdat dit nog jou story is? Waar is jy? En as jy nog by daar die story is, loof die Here. His love endures forever. Ek het al sterk bedien, sterk bedien. Toe sit ek een saterdagoggend. En die Here sê vir my, watter geskenke kry jy die hele tyd? En ek sê harte. Ek het sponsharte gekry, klipharte, draadharte. Ek het harte gekry, glasharte. Dan word hulle verpak, laat hulle net nie moet breek nie, maar dit kom by my uit. Die Here weet, hy goed kom by my uit. En harte word na my toe gestuur. Of het sweetsharte is of wat ook al. Dit het daarom verdwyn tussen die twee dogters. My harte het ek gekry. En die Here sê vir my, wat is so, wat lê daar? Hy sê, jy het nou so klomp harte gekry, nou sit ek daar en bid. Hy sê, vat sommer die naaste een, maar ek sien in my gees hoe die Here Jesus met my besig is. Ek sien hoe kry hy lekker en hy wag vir my. In die hart wat ek die naaste vat is 'n kliphart. En hy sê vir my, onthou daar die briewe messie met die swaartjie wat jy gekry het op daar die konferensie as 'n geskenk.
Hy sê, haal hom nou die boonste laai uit, dan skryf jy vir my op daar die hart wat jy nou in jou hand het. His love endures forever. Ken jy geloof? Ek vat met geloof. Daar die swaartjie in my hand. En ek probeer op daar die klip skryf, his love endures forever. Maar ek sien hoe Jesus vir my smal. En ek sit dit so voor hom neer. En ek sê, ek kan nie. Hy sê, maar hoekom kan jy nie? Ek sê, want die Here, dis 'n kliphart. Hy sê, en jy kopie en paste nie. Die boodskap wat ek vir jou stuur nie. Ek is besig met jou hart. Hy verander my hele preek van Sondag op 'n Saterdagoggend. Netjies. Ek stuur iemand daar de ware toe. Ek sê, kry vir my patty. Kry net vir my 'n klont patty. Nou is ek die heel tyd besig met die kliphart en die pattyhart. Jy hoef nie verskriklik te kere te gaan om te preek nie, hoor. Preek net wat die Here vir jou doen. Dan vat ek daar die hart. Nou is ek daar op die kansel met die kliphart en ek is daar met die kleihart. Ek is daar met my swaartjie, my messie. Ek is daar, ek staan op die kansel. Ek sê, die Here sê, jy kan nie sy liefde ontvang op 'n kliphart nie. Ek vertel hulle die story, ek kry ook maar 'n bietjie skaam, want ek is nou lank in die bediening. So ek staan maar so 'n bietjie kop vooroor, dan vang ek hom weer reg op, dan vertel ek die story. Maar wat sal ek maak? Getuig sal jy getuig. En hy laat my die song speel, wat ek in hy week gekry het. In hy week was ek op 'n plek gewees, wat nie 'n lekker plek was, nie, ken jy die plek? En ek dink, ach, kom ek gaan kom toe, dan koop ek maar net nog 'n Bybel of flik beter. En ek stap en kom in. En oorverdowend, hoor ek hierdie lied, van gebroke mense. Maar ek sê vir jou, die song los my nie. Nou ry ek terug huis toe. En toe ek by Kentucky kom, toe kan ek nie meer nie. En ek draai net af langs Kentucky. Nou stop ek daar langs die pad. Dit was in die week vroeër gewees. En ek chunk. Ek vang hom snot en trane, nie net trane nie. En ek recall daar die woorde, want ek het dit vir my gekoop. En die hele lied gaan oor die volgende. Iemand wat opgegaan het na die hemel, en het Jesus daar verwag. En toe hy daar kom, toe is Jesus nie op die troon nie. En hy sê, maar wat is die story? Ek het na hom toe gekom, hier is hy nie op die troon nie. En God gaan na die man toe, en hy sê, kyk bietjie oor die balkon van die hemel. En toe die man oorkyk, toe sing hy die lied van Leon Ferreira. Ek is by gebroke mense, besig om hulle heel te maak, soos jy. Ek vat daar die klein, klei haartjie. Hy was klein, hy was netjies gewees. Ek speel daar die song in die kerk. En al wat die boodskap gedoen het is, ek moes vir jou die kliphart gegee, ek moes vir jou die klei haart gegee, en ek moes vir jou gesê, wat kies jy? Dis al. Ek het self na elke lid toe geloop, en ek het dit so vir hulle gegee. Toe daar die klei hart by my uitkom, was hy so sag en so groot, buigbaar. En ek ervaar weer hoe Jesus glimlag, hoe hy lekker kry. Toe ek daar die klei hart so vat, en ek sê, Here, the moral of a story is die volgende. Hoe meer u aan my hart vat, my hart hanteer, in die eie hande, hoe sagter en groter sal my hart raak, en sal die woord uiteindelik opgeskryf kan word, op hart. Hoe lyk jou hart? Hoe lyk jou hart? Want jy kan in die bediening wees,
En je kan om jezelf te beschermen een hart van klip hê. Hoe lijkt jouw hart? Moet net niet voor die predikanten beginnen hart te sturen, alsjeblieft. Ik denk ik kan een hart shop web maken in Stilbaai. Dan zal ik voor zo'n paar dagen geldjie sê, sak geldjie sê, omdat ik hart te verkoop het. So wat is dit? Wat is dit wat jy gehoor het? Wat is dit wat gebeur het met jou? Hy sê Jeremia 1:5, voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Voordat jy die liggaam voortgekom het, het ek jou geheilig. Ek het jou tot 'n profeet vir die nasies gemaak, net om vir jou te bevestig, bewaak jou hart meer as alles wat bewaar moet word. Hy sê Psalm 139, praat die Skepper met die skepping. Eers praat die skepping, hy sê ek loof u, omdat ek so vreeslik wonderbaar is, wonderbaar is die werke. My siel weet dit al te goed. My gebeente was vir u nie verborgen, toe ek in die geheim gemaakt is, kunstig geweef is in die dieptes van die aarde. Ek my ongevormde klomp gesien, en die boek is hulle allemaal opgeskrywe, daar dat alles bepaal was, toe nog geen een van hulle daar was nie. Glooi jy, genien, jy is wonderbaarlik geskapen. Moet nie nou jou kop net knik omdat jy dalk bang is, ek gaan vir jou hart stuur nie. Praat nou die waarheid, glooi jy dit. As jy dit nie glooi nie, is daar een seer in jou. Ek sê weer vir jou, jou siel is in die proces wat jy wedergebore word. Jou siel is in die proces van bekering om terug te draai en regtig te word wat God bedoel het jy moet wees. Jou gees is gewederbaar. Hy kom in 2 Korintiërs 12 vers 9, as ek vir jou kon sê, hoeveel keer het die skrif my nie deurgetrek? Hy sê, my genade is veel genoeg, my krag word in swakheid volbring, baie liever sal ek dis in my swakhede roem, so dat die krag van Christus in my kan woon. Geestelike verwerping, wat mense deurgaan, in gemeentes, maar ook naar die andere kant toe, sien het altyd van hierdie kant af, waar daar verwerp word nie, daar word van daar die kant af ook verwerp, wat doen jy met dit? Weet jy wat doen die meeste mense? Hulle begin die Here daarvoor verkwalik, het is nie eers dat hulle net na aan die kerk toe gaan, hulle hou sommer op, om die Here te aanbid. Liefdeloosheid, hoe kan een mens liefde gee as ons die liefde ontvang het nie? Wat is die uiterlijke reacties van verwerping? Wat doen jy om jezelf te beschermen? Hier is een van die gevaarlijkste goed wat gebeur, wanneer vertrouwen geskend is, word de verhouding geskend. Harde harte, wat ons in een denkpatroon verval van een hardheid om onszelf te beschermen. Ik raak in een eigen gevangenis, ik raak toegesluit, net in mijzelf. Ik is net met daar die ding die hele tijd bezig, constant. Het is een zelfbejammering en hoogmoed, is daar nie een groot verschil nie. Want selfbejammering gaan alles net oor wat aan jou gedoen is in die lewe. Hoogmoed gaan alles net oor jou. Daar is nie regtig verskil tussen die twee nie. Word genees van elke wond, raak leerbaar. Kies om te vergewe, maar te vergeet ook. Hy sê in Filippense 4 vers 13, ek is tot alles in staat die Christus wat my die krag gee. Hoe graag wil jy vergewe? Die vloek van hom op eie krag of vlees te vertrou. Hy kom hier en hy sê in Jeremia 17 vers 5, hy sê, vervloek is die man wat op die mens vertrou en wat van vlees sy arm maak. Besef, vanaand, dit direct uit Godse woord uit,
als jij van vlees jou arm maakt, om jou heel te worden, te laat worden, om jou te helpen, dan zal er vloek op jou rus, dan is God zijn werk. Moet niet van een mens vraag en verwacht wat niet God kan doen nie. Een mens is niet die Heilige Geest nie. Een mens is een vuilbare mens wat jou kan teleerstel. Moet niet van daar die mens verwacht wat niet God veel kan gee nie. En die laatste wat ik oor praat is, die verwerping, wat ons baie keer nog ervaar, oor mense wat na aan ons is, wat dood is. Die kwaad wat je nog voelt, die skok wat je nog voelt, die teleurstelling wat je nog voelt. Die gevoel van, ik word gedrop, ik is alleen gelos. Hoeveel keer heb ik dit gezien? Dat mensen nog niet vrij is van hier die seer nie. En wat jou leven stilstaan. Bedien een keer op een plek. Als een vrouw wat net so verwese staan, sy kyk my net so die hele tyd. En ek self kom by uit en ek vat haar hande. En ek sê van wat is jou story? Sy sê moet ek regtig vir jou sê. Ek sê asseblief, sê vir my. Die Here het jou lief en hy wil jou vry maak. Sy sê vir my, ek haat my ma. Ek sê vir haar, hoe lang haat jy jou ma? Sy praat van jare. Ek sê, hoekom haat jy haar? Sy sê vir my, want sy het selfmoord gepleeg. En vir jare en jare en jare en jare was hy die vrou kwaad. Ek sê vir as jy na haar gesig gekyk het, kon jy die kwaad sien op haar gesig. Jy kon die manifestasie sien. Net so kan ek met jou praat oor egskeidings. Dalk nie jou eie egskeiding nie, dalk jou ouers wat deur 'n egskeiding is. Oor wat er verlies, het jy seer gekry, en is jy nou nog kwaad. En neem jy mense kwalik vir dit? Waarvoor neem jy nog mense kwalik in die lewe? Laat hy wond vanaand gaan. Laat hy gaan. Laat hy gaan. Rico, kan ons bedien asseblief. En moet nie net vanaand oor dit step nie. Is daar iets met jou gebeur het in die sessie wat jy kan onthou? As die swaard van die gees iewers raak gedruk het in jou lewe, wat jy emosioneel geraak het oor, gee dit vanaand vir die Here. Begin dit vanaand vir hom gee. Want jou beste masker wat jy dra is, dit maak nie saak nie. En ek sê vir jou, jy lieg. Ek het die masker perfect gedra in my lewe. Dat het nie saak gemaak het nie. En ek het gelieg. Wat is die inner wel wat jy afgeleid in jou leven, wat jy dalk gesê het, maar niemand sal my ooit weer seer maak nie. Wat is daar die woorde wat jou bind, wat jy uit selfverdediging uit gesprek het oor jou leven, wat is dit? As daar seer kry nog in jou is, en daar is nog die onthou van seer kry vanaand in jou. Gaan ons klaar maak met dit.
Nriku, kan jij voor ons dalk bedien op? Come and dance with me, lover of my soul, asseblief. Kom, laat ik op hierdie song bedien. Jullie kan vir my die ligte net sachter sit, asseblief. Laat die licht niet zo scherp op ons maskers is nie. Want dis wat hij gesê het. Hy het gesê, jy sal in een slagveld ingaan vanavond. En jy sal die gewondes gaan haal. Jy sal hulle op die stretcher sit en jy sal hulle dra na die hospitaal Golgotha toe. Laat hulle gezond kan word. Heilige Geest, dank je dat jy elke liewe een van ons ken, dier en dier. Elke liewe een. Heere, dank je dat jy ons lief het. Dank je Jesus, dat jy elke een van ons wil gezond maak. Dank je Jesus, dat jy elke wond sien. En Heere, dank je dat jy nie dadelijk na ons wonde toe loop nie. Maar dat jy ons eers vertel hoe lief jy ons het. En dank je Heere, dat jy vanaand vir elkeen van ons sê, die winter is voorbij. Ik wil met jou dans, die dans van die liefde. Ik wil hê jy moet sien hoe Jesus naar jou toe stap. En hoe hij jou in sy arms vat, net soos hy jou gedra het by die kruis. En ik wil hê jy moet sien hoe hy met jou begin dans. Hoe hy vir jou begin sê hoe lief hy jou het. Want as jy vanavond veilig gaan wees in die liefde van die Here, gaan jy dit waag om te begin praat oor jou seer. As jy nie veilig voel nie, sal jy die wond toehou. Jy sal 'n muur om jou hart hou, want dit beskerm jou. Maar as jy vanavond weer die Here het jou lief en die Here hou vas jou, sal jy nie bang wees vir die wonde nie. Sal jy nie die wonde toehou nie. En sal jy vanavond vir hom sê, lover of my soul, kom genees my. Die winter is voorbij. Die lente is hier. Die nieuwe seisoen is hier. Ek wil vir jou vra om vanavond op te staan uit die plek uit. Om iewers 'n plek te kry in die saal. Staan op uit jou stoel. Kry iewers vir jou 'n plek in die saal. Waar jy alleen kan wees, wat jy met die Here hierdie saak nou kan uitmaak. Kom ons staan op en ons gaan kry iewers vir ons 'n plek. En hoor wat Enrico bedien, hoor wat hy sing. En kyk of jy vanavond so na by die Here kan kom, dat jy in die arms van Jesus sal kan staan. Terwyl hy jou vashou met jou dans, kyk of jy dit kan regkry, want dit gaan vir jou groot toets wees, of jy God se liefde in jou lewe toelaat.